Amen en goeiemiddag. Dit is Woensdag en dit is wat sê God in sy woord oor 'n sekere onderwerp. En ek het nou al 3 weke wat ek sê, ek sal volgende week oor tatoeëring, want ek het dit al een keer van tevore gebring, maar hier, ek het beloof ek sal weer, en hier is dit weer. As ek begin, dan wil ek net sê, daar gaan nie vandag wat is slideshow in Afrikaans, julle? 'n skyfie vertoning wees nie. Nee, ek sit hier tussen Afrikaanse mense. 'n skyfie vertoning. Dit klink soos 'n skyfies is chips. Warm chips of koue chips of harde chips. Daar gaan nie 'n skyfie vertoning wees nie, 'n slideshow nie, want dit is al wat daar is. Wat sê God in die Bybel oor tatoeëring en niks verder nie, vir eenvoudige rede, want ek kan nie sien nie, ek kon nie sien nie om 'n slideshow te maak nie. Ek kon nie eers sien om regtig notas te gemaak het nie. Ons vertrou die Here vandag dat hy self, soos elke ander keer, gee hy maar net die woorde en ek spreek dit maar net, maar dat die Here self sy aanbieding vandag gee, totaal van voor tot agter alles, want 2 dae terug was ons weer waar ons 2 jaar terug was, met die oog en met die onthou, miskien sal jy onthou, met die beroerte wat deur die oog is, en al dieselfde tekens was daar, weer eens gister by die dokter gewees die hele dag om, en prys die Here, daar, dit wat, die effekte wat op my oog is, kry hulle nie sulke skade aan die oog nie, maar ek kan regtig sukkel ek om te sien, ek sien baie beperk, en met dit, dankie Here, U is groot, U is magtig en almagtig, slegs U wil geskied, amen. En ek sê weer eens baie dankie vir elke een mense wat ek nie geweet het bestaan nie, van wie ek boodskap gekry het en gebede gekry het. Here, dankie vir gebede van ooreenstemming, want almal se gebede het eintlik ooreengestem, van genesing deur Jesus wonde, en ag Here, dankie vir U liggaam, amen. Reg, vandag is dit, wat sê God in die Bybel oor tatoeëring? Nou, in die Bybel, in die hele Bybel, wat so dik is, 66 boeke is, word daar net een keer van tatoeëring gepraat. En dit is in Levitikus 19 vers 28, waarin die Here sê, die opdrag gee, julle mag geen tatoeëermerke op julle aanbring nie. Amen. Dit is 'n opdrag van God, en dit staan. Nou sal mense sê, ja, dit is die Afrikaans, wie sê dit is die oorspronklike, wat sê die oorspronklike? Wel, die oorspronklike woord wat gebruik word daar vir tatoeëring, is die woord, 'n Hebreëse woord, wat klink soos, wat jy uitspreek, kakolien. Die kakolien beteken snye aan die vlees, snye en ingeprikte tekeninge op die vel. Dit is niks anders as ons verstane van tatoeëring nie.
Hoekom het God hierdie gebod gegee? Vir daardie tyd, en dit staan nog steeds. Die beginsel is dieselfde. Die Here het dit daardie tyd gegee vir sy nasie Israel, sodat hulle geonderskei kan word van al hierdie heidene nasies om hulle, hulle het hulle gode en hulle afgode, simbole van hulle name en goeders op hulle getatoeëer, op hulle velle aangebring. En die Here het gesê, nee, ek wil julle onderskei, julle is my volk, julle moenie lyk soos die heidene nie. Die beginsel staan vandag nog. In Deuteronomium 14 vers 1 en 2 het die Here iets gesê soos, en as ek dit nie 100% het nie, ek ken nie die Bybel woord vir woord nie, van voor tot agter nie, maar dit lees iets soos, julle is kinders van die Here, julle God. Julle mag julle terwille van 'n dooie nie stikkend kerwe of 'n kaalte tussen julle oë maak nie. Dit is hierdie. Jy mag nie eers hulle, die Here het gesê, hulle mag nie tweezer gebruik en wat die vrouens doen met hulle ooghare so maak nie. Die Here het gesê, dit is wat die ander nasies doen. En dan in vers 2 het hy gesê, want, het hy die rede gegee, jy is 'n volk heilig aan die Here jou God. En jou het die Here uitverkies om sy eiendomsvolk te wees uit al die volke van die aarde. Amen. Dus as dit nie 100% so is soos wat dit daar staan nie, dit is basies wat daar staan. So die Here het gesê, daarso, julle doen nie dit wat die heidene doen nie, want julle is my volk. Julle is uitgekies deur my. Julle sal anders lyk. So kom ons toe in die Nuwe Testament. Baie sal sê dat ja, dit is die Ou Testament en dis die wet wat aan Israel gegee was. Dit het nie vir die Christene van vandag enige waarde nie. Dit verbind ons nie aan daardie wet nie. Daarom is goed soos, nou noem jy hulle dit nogal, Christen tattoos is aanvaarbaar. Maar die beginsel is nog steeds dieselfde, die Here se opdrag staan nog steeds. Om julle van die heidene te onderskei, moet julle dit nie doen nie. Dit is 'n heidense praktyk. Dit is heidens om jou te tatoeëer. En nou sit ek met, ons het nou net voor die uitsending begin het daaroor gepraat. Nou sit jy met hierdie ouens en dis mense wat regtig tot bekering kom en wat hulle was sataniste, het hulle sataniese tekens op hulle, veral in hulle gesigte en hulle bring die Here se woord. Wat nou? So sit ek ook met 'n tattoo op my skouer, wat ek in my weermag daar eintlik gekry het. En ja, om deel te wees, om ons uit te ken, weer eens, hoekom was dit? Om ons uit te ken as hierdie groep. Sien jy dieselfde as daar met die heidene en die nie tattoos op jou te hê nie. Die Here het gesê om julle uit te ken van die ander. In die Nuwe Testament, in 1 Timoteus 2 vers 9, dan praat die Here oor Christene. Daarso, en hy gee 'n opdrag vir Christene. En hoewel die woord daarso lees van vroue, het dit van pas op mans en vroue. Daarso staan 1 Timoteus 2 vers 9, vroue moet hulle versier met
dan staan daar 'n klomp goed en uit dit alles uitkom dit neer daarop met beskeidenheid. Wat is die tatoeëring? Is dit te doen, dit hou dit verband met beskeidenheid? Ja. Hierdie hoekom tatoeëer mense hulle gewoonlik? Party mense wil hulle identiteit of hulle onafhanklikheid daardeur bevestig. Terwyl ander tatoeëermerke kies of kry om te wys dat hulle met hulle liggaam kan doen wat hulle wil, om 'n punt te kan maak. Party is dit omdat dit mooi is. Maar dit is wat die Here sê, met beskeidenheid met ons beklee. En dit is waar ek wil by die beskeidenheid wil uitkom is, bescheiden beteken om nie aandag op jouself te vestig nie. Enige mense met tatoeëermerke op hulle, veral is dit van bo tot onder en groot is en alske goed, dit trek aandag. Die mense kyk. Partykeer kyk dit na, en kom ons wees eerlik, party van hierdie tatoeëerkunstenaars is baie goed en hulle doen dit baie mooi. Ek het al van dit gesien wat regtig, ek moet eerlik wees, dit is mooi, maar dit is teen die woord van die Here. En dit is so mooi dat dit nie anderster as om aandag te trek nie. Weg is die beskeidenheid, want dit sit aandag op jou. In die Bybel dan moedig die Here die Christene aan in Romeine 12 vers 1 en hy sê aan hulle liggame, om hulle liggame aan te bied as 'n offerhande wat lewend, heilig en vir God aanneemlik is. 'n Heilige diens met hulle denkvermoë. Belangrik wat daar so staan oor denkvermoë. Met ander woorde, die Here sê, jou common sense, dit is wat die oorspronklike woord daar is nie net denkvermoë nie, maar common sense. Die Here sê, gebruik jou denkvermoë om te ontleed. Ekskuus, om te bepaal hoekom jy 'n tatoeëermerk wil hê. As dit omdat dit 'n gier is wat jy wil volg, of as dit is om 'n lid van 'n sekere groep geïdentifiseer wil word, moet jy dat mooi dink. En dink aan hierdie gevoelens van jou wat nou opgecharge is, dalk minder permanent as die tatoeëermerk gaan wees. Oor 20 jaar gaan jy dan nog so bly wees en graag wil dit op jou hê, of gaan jy dalk jammer wees? Ek wil sê, as jou beweegredes ondersoek, as jy hulle ondersoek, jou beweegredes vir dit, kan dit jou help om 'n wyse besluit te neem, en nie net 'n wyse besluit oor hoe lank dit daar gaan wees nie, want dit gaan permanent daar wees, maar ook, Here, 'n besluit om op te tree teen wat U sê. In Spreuke 21 vers 5 staan geskrywe, die planne van die vlytige lei gewis tot voordeel, maar elkeen wat oorhaastig is, stuur gewis op gebrek af. Dink mooi voordat jy dit doen, behalwe dat die Here dit verbied. Dink mooi of jy die Here wil teëgaan en of jy nie eendag
dalk jammer gaan wees oor dit nie. Want God is, een keer dit gesê, die woord sê, God se woord staan vir ewig. Nêrens het die Here gekom en dit gekanseleer nie. Dit is wat die Here sê. Dit is nie reg nie. Dit is 'n heidense praktyk. Jy wil geonderskei word van die heidene. Ons wil nie lyk net soos die wêreld nie. Ons wil hierdie lig laat skyn, maar hierdie lig is dan nou net so deur mekaar en so ingekleer en net so bekrap soos die donkerte. Regtig is dit hoe jy jou gaan onderskei? Die Here sê, dit is 'n praktyk van die heidene. Julle is my volk uitverkies en julle moet anders lyk. Anders lyk in alles. Dit is wat die woord van die Here sê oor tatoeëring. En dit is al wat ek het om te sê. Kom ons sê net dankie. Vader, in Jesus naam, dankie. Dankie Here dat U self U eie woord gebring het. Dankie Here dat dit het dit geweet Here, U is getrou aan U self. Dit sal suksesvol wees. Dit sal goed wees. Here, ek het nie gevrees nie. Dankie. Spreek verder met ons in Jesus naam. Amen. Tot volgende keer. Shalom. Dit is vrede. Was hierdie ding ooit aangewees? Maar nou is alles dood hierso.